die Amerikaanse firma Transceptor Technologie het begin met die productie van die persoonlijke camera rekenaar. Ek snij die kraag kom, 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 is kom, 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 is kom, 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 is kom, kom. Soos die klap van een zweep, klap ek, een aanval, voor tot achter, en hier die ding genaamd rijmklets. Grabbe soos een graaf, rijm, duivel op een hemelse vlak, kap die bas, draai op die treble. Radikale denken dag en nacht, al die tijd, 7, 14, slim, verhewe. Maniak, brain freak, ver hier die spel, dis die lyricale stoep, fijn stoffel. Amazing. Ees kom, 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 ees kom, kom. Ek snij die kraag. Ees kom, breek my hart, ees kom, breek my hart vanavond. Buurkracht, breek my hart, buurkracht, breek my hart. Hy snij die kraag af. Kwaliteit ek besit wat hy sê ek's vars. As my stem dier die gaasdraad gaan van die microfoon wat ek nou vast. Nou kopieer met jou lirike, hulle kan ek nie vat nie van til is. Snap, soek die politie om te red nie, jou stem sal gryp. So asseblief, bly af van my rug af of ek sal aanval. Jy soek dit nie. Ees kom, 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 ees kom, kom. Ek snij die kraag af. Ees kom, kom, kom. Ek snij die kraag af. Hoor loop de camera. Ees kom, kom, kom. Ek snij. Wat nou, is jou voetbal?